Jy vrou los mense vir Christian Laat hy uit. 'n man kom Jy los vir vertel. Christian Hoor uit. julle twee agtergeblewe kom en poetse, wat soek julle? Ja, Nee, Moppie, Christian. kom maar soek vir my kamera Dis aan. mos nou Philip het hulle vanoggend gebel. Jou Hallo, bynaam is Christian. fyn. Rassie, kan ek net ek het vir die twee buite sê, want Elna ou hang poes en hierdie fucking stuk gemors by al. Weet jy, julle is fucking agtergeblewe fucking werfetter, né? Nee? Maar julle het van almal fucking iets te sê en te post. Wat soek julle by die mense? Hæ? Wat soek julle? Nee, Christian, Philip het hulle vanoggend gebel en Elna wou nie antwoord nie. Toe los sy vir haar voice note. Het jy Hierdie hierdie goed gaan vrou se môre na die details vir my, Roxy? Asseblief? Ja. Ek gaan Dankie. dit alles vir jou stuur en ek gaan die Philip se advokaat se nommer ook vir jou stuur. Ek kan nie meer nie. Weet jy wat, Christian, ek is nou vir die eerste keer in my lewe so gelukkig. Regtig, ek is nie eers meer op TikTok Sy is nie. die walglikste fucking ding onder die son, man. Maar Here, sy het 'n opinie oor fucking almal. Sy het iets te sê oor almal. As sy beter was as ek, is dit 'n ander fucking storie, maar sy is nie. Sy's 'n fucking middeljarige fucking loser. Weet jy, Christian, haar pa het nie eers tyd vir haar nie. Terwyl sy kos maak, gaan staan en pis haar pa op haar gras voor die kombuisvenster. Haar pa gooi die vullis voor haar kombuisvenster. Want sy bly by haar pa en ma in die garage. Dat is al haar reaksie seker maar uit jaloesie uit. I don't know. Ja, absoluut. Absoluut. Weet jy wat, Christian, toe ek nou deur my court case hofsaak gegaan het en jy ken my storie, ek het nou met jou 'n bietjie van die app ook afgepraat. Jy weet, toe vlieg ek. En ek het Kaap toe gevlieg, ek het teruggekom. Ek het Umhlanga toe gevlieg, ek het teruggekom. En ek en jy het 'n gesprek gehad. Toe sê ek vir jou, Christian, weet jy wat nee, dit help nie ek freaking vlieg so en but al hierdie sad goed follow my en ek voel nie beter nie. En weet jy, een aand toe hou ek 'n live, toe haal ek die geld uit my kluis uit. Ek het baie kontant en ek haal dit uit en ek gooi dit so op my kombuiskas en ek sê vir die mense op my live, dink julle geld koop liefde, geld koop geluk, geld koop niks nie. Ja. Geld koop niks nie. Christian, ek het my live geënd. Dit was nie 2 minute nie. Toe bel Elna my. Toe sê sy, Marie, waar kry jy al daai geld? Waar kom daai geld nou vandaan? Stuur Toe vir sê ek, my, weet jy wat, stuur vir my 'n net mens asseblief. werk nou maar, 'n mens werk mos nou maar vir 'n ou geldjie, jy weet, en dit is wat ons doen, ons werk. Ons bly nie by ons ma in 'n garage en my boyfriend se trokdrywer en ons maak ander mense sleg nie. Ons werk vir 'n lewe. Stuur vir my, Roxy, stuur net vir my asseblief die woonadres en die details vir my goed, dat ek dit kan stuur asseblief. Ek gaan alles vir jou stuur. Ek gaan vir jou die telefoonnommer stuur, want Philip het hulle ook vanoggend gewaarsku. En duidelik weet Elna nie wat is POPI Act nie. En duidelik weet jy nie wat is naamskending nie, Elna, jy en ou Hendrie. Julle weet nie wat is naamskending nie. Maar kak gaan julle kak en sy het vir Alta ook vanoggend gebel. Nadat Philip vir haar dink jy- gewaarsku het. Christian, hallo. Het sy vir Alta Dink jy- gebel, toe bel Alta vir ons. Toe sê sy, sy het Elna gewaarsku, toe sê sy, Elna, hierdie man het baie geld. Julle gaan kak. As julle nie hierdie kak van TikTok afhaal nie, sit julle Kersfees met julle gatte in die tronk. Wat se my ma sê met my, het hy jou gevat? Kyk, stuur dit vir my. Stuur Gaan al die kyk daai screenshots video's vir my. wat spuitpoep van my gepost Gaan het kyk hulle sommer dan op my genoeg page. uitgehaal. Christian, gaan kyk sommer op my page en kan jy sien wat ek vandag gepost het en ek is nie Dis bang om reg. dit te wys nie. Dis reg. Is Ons reg, gaan. hoor. Jy moet jou fucking smaakie jou fucking klein Jy gaan jou tweede Julle werk verloor, ou Julle Henry. gaan lekker fucking kak. poes. Kom vat my Jy aan. gaan Kom jou vat tweede my aan. werkie verloor. Ek gaan julle albei aanvat. Dit gaan nou Jy kan net vroumense aanvat. Jy kan Wie nie vat mans ek jou dan aan, Nee, hy jou doen nie. fucking sleg poes? Hy doen nie. Kom Met jou vat 'n man garage aan. hoer. Hier Ek vat het ten julle minste aan. 'n werk. Jou Ek het 'n poes, werk. man, jou Jy het nie 'n stuk werk nie, jou gemors. poes. Jou fuck. Het jy gekyk Ons wat het nie verdien werk ek? nie, Gaan maar kyk ons op het geld. geld. Ek jou worry nie poes. wat jy verdien nie. Wat Jy's jy 'n verdien op fucking loser, jou naai. Weet jy, Henry, ons het nie Ja, werk nie, maar ons fuck het geld. Jou Want ons het fucking gewerk vir loser. ons geld. So dit is ons tyd om bietjie rustig te sit by die huis. Dis Ons is nie reg. trokdrywertjies nie. Ten minste Ons is verdien nie ek die trots Ja eerlike man, gaan eet jou garage hoer, jou fucking common poes. Ja, jy moet met my vrou so praat, jou fucking. Gaan eet jou garage hoer, jou R5000 poes. Kom ek daag jou uit Jy's vir 'n TikTok. fucking Kom ek loser. daag jou uit vir TikTok. Fuck jou. Kom ek daag jou uit in die fucking hof, jou poes. Kom ek daag jou uit vir TikToks. Die next Ek daag jou uit in die fucking hof, jou fucking. Ek en jy vir die next TikToks, ek en jy. Kom, groot bek, jy weet jou fucking Ag, ding. asseblief, Ek gaan en jy jy met daag Jy jou jou so uit. hard klap, jy sal jou fucking snot sluk. Hoor my, jou Kom, daag my uit, daag my uit. Kom. Christian, Gaan hy eet gaan met jou sy fucking fan R5 garage hoer, jou fucking loser. Okay Roxy, ek gaan op my live. Lekker middag. Bye. Is reg, my lyfie, praat later. Thanks, bye. So hoorie ou.